julle gesien het, het Afriforum en Caring Daisies gister vanuit Delmas weggetrek met 9 trokke om verligting te bring aan die droogte geteisterde gebiede in Suid-Afrika. En die boodskap wat die boere eintlik wil oordra is ten spyte van die feit dat hierdie grasbale wat ons gebring het, hulle nou nie maande gaan hou nie, maar eerder weke of 'n paar dae, is die emosionele waarde daarvan is eintlik onskatbaar. Dus dit gee hulle net weer daai bietjie hoop, dit gee hulle net weer bietjie daai vermoë om aan te gaan vir nog 'n week of vir nog 2 weke of vir 'n maand. Omdat hulle weet daar's nog mense in Suid-Afrika wat omgee vir hulle. Die Caring Daisies is 'n informele fondsinsamelingsorganisasie wat deur 26 vrouens gedoen word. Ons het begin in 2010 en eintlik wat ons doen, ons samel geld in om 'n verskil te maak daar waar groot organisasies nie kan nie. Maar dit het nou so gegroei en soveel groter geword dat ons regtig op 'n daaglikse basis van mediese omkoste tot kos koop, tot kersgeskenke koop, tot kinders op toere stuur, 'n verskil maak. So mense stuur vir ons hulle versoekies. Ons het 'n maandelikse komitee wat bymekaar kom, ondersoek elkeen van hierdie versoeke. Ons gaan kyk eers of ons nie 'n plan kan maak voordat ons geld na die probleem toe gooi nie en dan probeer ons 'n verskil maak. En so het die boere ook op ons pad gekom, eintlik 2 jaar terug met die groot droogte in die Noordwes en ons het 'n verskil gemaak. Ons het 'n groot konsert gemaak wat almal kan sien op ons hempies en hierdie jaar het die boere weer op ons pad gekom met die eerste trokke wat gehardloop het so amper 'n maand terug. So almal wil gee, almal wil 'n verskil maak. Hierdie is net van die trokke wat ons al gestuur het. Van die vervoerkontrakteurs het ons gebel en privaat al 2 of 3 trokke vir ons gehardloop soos wat ons kan. Die boodskap wat ons stuur is 'n boodskap van hoop. En 'n oom van Lurisfontein het my gebel net vir ons veiling van gesê Andrea, weet jy wat? Ek het my bakkie vrag vol gekry, maar dit is nie genoeg nie. Dit gaan my diere dalk vir 'n week aan die lewe hou. Maar wat dit regtig gedoen het, dit het vir my gewys mense gee om. Mense wil 'n verskil maak en jy het my hoop gegee. Ek is Jan Krismaré, ek boer op die plaas waar Bilt van permanent 2001 af. Die grond is in ons besit van in die middel 50s af. Ek het die boerdery by my pa oorgeneem en hy is ook nog tans op die plaas wat saam met my boer. Op die stadium sit ons in 'n geweldige droogte wat ons lanklaas goeie reën gehad het. Januarie 2016 het ons laas 1 donderstorm gehad van ongeveer 42 mm en daarna die reën weer weggebly. En geen opvolg gehad nie. So die inisiatief wat die Caring Daisies en Afriforum se mense op die stadium neem om ons te probeer help in hierdie areas wat ons hierdie geweldige nood het, is 'n wonderlike ding en dit is vir ons 'n baie baie warm gedagte van hulle om uit te reik en ons te help in 'n oomblik van nood. Dis die droogste wat dit nog ooit was in die tyd wat ek op Damascus boer. En ons water het so min geraak uit die berge dat ons nie enige weidings of enige iets kan gesaai kry nie. Ons het wel 'n bietjie vrugtebome en ons boer ook met eie saad. En op hierdie stadium probeer mense net om daai oeste in so goeie toestand as moontlik te kan lewer om iets daai te kry so. Maar ons kan geen weidings of so iets kan ons saai nie. Daar is net nie genoeg water daarvoor nie. Die feit dat daar ander mense is wat aan jou dink. Want as jy normaalweg op die plaas is en jy sien elke dag die droogte, dan begin jy glo jy later jy's die enigste persoon met wie dit so gaan. En dan besef jy later, maar daar's ander mense wat aan jou dink. En ek kan net vir die liewe goeie Vader sê baie dankie vir dit wat mense bereid is om vir ons te doen.